Die deur is toe. Die wêreld bestaan nie meer nie. En ek is hier. Ligte af, telefoon af, geen oë wat my dophou. Ek staan in die middel van my kamer en ek voel 10 voet hoog. My gedagtes hardloop vinnig, my woorde kom sonder vrees. Ek lag hardop aan myself, want niemand kan my hoor nie. Ek is die baas van my eie storie, die held van my eie film. Geen twyfel wat my keer, geen stem wat fluister, jy kan nie. Hier in die stilte is ek genoeg, meer as genoeg. Want wanneer niemand kyk nie, is ek 'n reus. My selfvertroue brul soos 'n leeu in die nag. Maar sit ek tussen mense om 'n tafel in die lug, dan krimp ek, dan raak ek stil, dan verdwyn ek amper en ek fluister sag: Ek is nie goed genoeg nie. Herhaal dit in my kop tot dit waar voel. Hulle praat, hulle lag, hulle deel hul lewe so maklik en ek sit daar en wonder of myne ook saak maak. My idees voel skielik te groot of te klein of net verkeerd. My stem raak sag, my skouers sak, my oë kyk af. Jy is stil vandag, sê iemand met 'n glimlag. En ek knik net, want hoe verduidelik jy dat ek 5 minute gelede 'n reus was agter 'n toe deur? Miskien is dit nie hulle nie. Miskien is dit ek wat myself klein maak voor hulle kom. Miskien moet die reus eendag leer om ook in die lig te staan, sonder om te krimp, sonder om te verdwyn. Maar vandag bly die deur toe en ek bly groot net hier binne. Want wanneer niemand kyk nie, is ek 'n reus. My selfvertroue brul soos 'n leeu in die nag. Maar miskien eendag sal ek ook kan sê voor almal: ek is hier en ek is genoeg. Of miskien bly dit net my geheim, die krag wat ek het wanneer niemand kyk nie.